Soms moet jy wat 'n girl is, besef dat nie alle mans is dieselfde nie. As hy jou los, is hy eintlik dat hy nie lief vir jou is nie, maar is omdat hy iemand makliker soek. So dis 'n storie wat ek geskryf het om dit mooi vir jou te verduidelik. Sy is 'n man, sy maak foute, my bro, ek blame jou nie. Maar kyk na jou mochi, my bro, jou sy verstaan jou nie. My bro, sy sê vir jou, sy soek jy iemand anders nie. Hy kan wil bou met jou, maar sy kon het nie gesien het nie. En sy was daar vir jou, toe sy sien almal verlaat vir jou. Haar brasse praat van jou, maar sy is die een wat altyd staan vir jou. Jou mochi huil, sy vra jou brasse om te praat met jou. My broer is broken, maar nog altyd vra sy raad by jou. Hoe sal sy voel as iemand anders tyd met jou mochi spend? Hoe sal sy voel as jou mochi heeltyd aan jou pretend? Niggas, sy doen het iets, sy is die een wat het nou gedoen het. Sy mos met ander girls, sodat sy soos 'n fool gelyk het. Hoe sou sy gevoel het as het sy was? Fake liefde in jou hart het haar gebrainwash. En sy is net goed genoeg dat sy jou need, maar die way hoe sy nou aangaan, hoop ek dat karma jou meet. Sy is 'n man, sy maak foute, ek judge jou nie. Sy sien ware liefde, maar dis net 'n fantasy. Sy is kwaad vir jou, maar sy is 'n treasure wat sy nou wil keep. Want daar's net iets in jou wat sy nou aan haar lewe need. So meisie kan sy sien wat maak trust. Te veel geram tussen sy kas. My bro, ek hoop dat eendag sal sy net jou prys betaal, want jou mochi voel nou soos die vark in die verhaal. Sy het jou betrap, my bra, maar steeds het sy dit was nie so nie. Sy het alles gedeel met jou, hy meisie gee nie voor nie so. Sy vertel jou van haar seer en sy het geluister. 'n Tyd daarna hou sy haar vas, want sy wou gefaint het. Dis wat gebeur het, sy picture perfect verkeerd gepaint het. En toe sy regkom met sy jou liefde aan haar verduidelik. Met elke woord wat sy spreek kon sy nie in haar oë gekyk het. Dis waar sy agterkom dat sy jou feelings aan haar gefake het. Sy het 'n fout gemaak, jou eerste keuse moes sy gewees het, maar sy was 'n opsie, want sy wou maar net vir haar gebruik het. Want nooit kon sy die feit geface het dat sy nie beter kon gekry het. En sy gesien het in jou oë dat sy vir haar gelieg het. Sy het niks gesê nie, sy wou eers kyk wat sy wil doen. Sy hou haar vas en net toe sy vir haar wil soen, stoot sy jou weg, want sy het ongemaklik begin voel. Sy het hom gelos en dis wat karma aan haar man kan doen. Sy is 'n man, sy maak foute, ek judge jou nie. Sy sien ware liefde, maar dis net 'n fantasy. Sy is kwaad vir jou, maar sy is 'n treasure wat sy nou wil keep. Want daar's net iets in jou wat sy nou aan haar lewe need. So meisie kan sy sien wat maak trust. Te veel geram tussen sy kas. My bro, ek hoop dat eendag sal sy net jou prys betaal, want jou mochi voel nou soos die vark in die verhaal. Sy ignore vir jou, wat ook reg is, bra, want sy het uitgevind van die goed wat sy in die stilte maak. Nou sy die een wat huil, nou sy die een wat smeek. Wees eerlik met jouself en sê vir haar, sy het vir haar verneuk. Sy was nie 'n girlie, sy was 'n victim, 'n victim van liefde. Sy was gebreek toe sy dit uitvind. Sy het met 'n skaam gesig geloop, met trane in haar oë geloop. Sê my wat sy dink terwyl sy staan en smile met 'n ander kind. So meisies, julle moet kyk na julle waarde. Moenie val vir enige jongie, te veel demons op die aarde. Invest meer in jou happiness en nie in jou verhouding nie. Van ouens kyk na jou lyf en nie meer eintlik na liefde nie. Van liefde is net 'n woord dat sy te toxic is. Komplimenteer jou sonder dat sy weet dat sy jou target is. 'n Verhouding sonder liefde kan gevaarlik is. Sy raak verlief, maar kry seer dat sy oorhaastig is. Sy is 'n man, sy maak foute, ek judge jou nie. Sy sien ware liefde, maar dis net 'n fantasy. Sy is kwaad vir jou, maar sy is 'n treasure wat sy nou wil keep. Want daar's net iets in jou wat sy nou aan haar lewe need. So meisie kan sy sien wat maak trust. Te veel geram tussen sy kas. My bro, ek hoop dat eendag sal sy net jou prys betaal, want jou mochi voel nou soos die vark in die verhaal.